Ek is JP van Wespotjie. Ons kom van Alberton af en ons doen graag catering en funksies en ons doen ook so feeste reg oor die land wat ons lekker potjie kos aan die mense verskaf. Waar het hierdie idee ontstaan? Jong, dit kom al 'n rukkie terug wat ons het eintlik eers met souse begin en 'n goeie vriend van my, Quintus Besuidenheid se pa, het hierdie 12 spices wat ons bymekaar sit en goeders wat 'n wonderlike resep saam met die potjie kos is en die mense regtig is mal daaroor en ons doen hierdie al nou vir 8 jaar wat ons feeste doen reg oor die land, wat ons in die bos, ons KAKNK, you name it, Nampo, ons gaan oral waar die mense is baie mal daaroor. Dit is ons eerste jaar hier by die Kalahari fees. Ons het amper 900 kilies hiernatoe gery. En ja, ons is baie opgewonde. Ek hoop die fees gaan baie voete deurbring en goeters. En ons sien baie uit na 'n wonderlike dag vandag. Ons doen op die oomblik ons doen gewoonlik bees en skaap. En maar ons het net skaap hiernatoe gebring, hier na Upington toe, na die Kalahari fees, want die skaap is so populêr en ja, ons bedien dit met ryspap en stampmielies. Dit word met liefde gemaak en ek dink dis nie enige ou wat so 'n groot pot in 'n size 20 pot vir 100 mense op 'n slag kan kos maak nie. Dit is nog wel 'n tegniek wat jy moet hê. Kom uit na die Kalahari fees, kom gesupport almal hierso. Hier's baie stalletjies, 'n lekker plek om te wees. Dis lekker warm hierso en dan kom asseblief en kom kry vir julle 'n lekker skaappot by Best Potjie.